Namens Elenco, welkom terug. Ek is Willem Klein. En die volgende op ons aanbiedinge is ectoparasiete van productiediere. In hierdie aanbieding gaan ons praat oor alles in die buitenkant van die dier. Boshuise, luise, vlooie, muite. Ons gaan bykie kyk na hulle lewensiklusse, waar hulle voorkom. En natuurlijk die type skade wat hulle veroorsaak. So, oor na dokter. Ecto buitenkant. Kom ons kyk bykie wat er types ectoparasiete daar is en wat hulle doen. Algemeen bosluise, hè? Ons kry die harde dop, bosluise, so lyk 'n mannetjie, 'n harde skalkie, en dan die wyfie. Hierdie is nou die hardwaterbosluis, kyk net die voorste gedeeltekie van die wyfie. Wyfie met opsvel as hy gaan eiers lê, hè? So hier sien jy waar lê 'n bosluis wyfie eiers, die eiers kom hier voor, kom ons sê amper hier by die bek uit. So een wyfie kan tot 10.000 eiertjies lê. So dit is die oorlewingsmeganisme van enige parasiet, maak kleintjies, want nie allemaal gaan oorleef nie. Uit die eiertjie kom 'n bosluis larf, 6 pootjies. Onthou, mannetjie en 'n wyfie en 'n nimf dra het 8 pote. En dan kry ons nog die sagte op bosluise, die tampanne. Jy het al gehoor van tampanne, hoendertampanne, en dan hier in die Kalahari, as jou uitlaatpyp van die bakkie daar so achter uitkom die gasse, koolsuurgas, trek dit die bosluise aan. Sagte bosluise. Hoe kan ons hulle beheer? Ons kan handbespuiting doen, ons kry 'n sproeidip, en ons kry dompeldip, dis soos 'n groot amper swembad of 'n bad waar die diere deursprang. En dan kan ons ook inspuitings kry, die makrosikliese laktone, en dan wat ons meestal vandag gebruik is opgietmiddels. Wat is die natuurse beheer van bosluise? Daar het ons die renostervoeltjies. Voels, kan gaan lees, tarantale, veerruiers, mure, spinnekoppe, en dan kry ons ook nog wespes en akkedisse. Hoe verdeel ons die bosluise? Die harde dop, ons kry die een gasheer bosluis. Dit beteken, onthou nou, eiertjies, wat kom uit die eiertjie uit? Die larvie, en dan vervel die larvie en ontwikkel in 'n nimf. Larvie 6 pote, 'n nimf 8 pote, vervel en dan kom vir die eerste keer 'n mannetjie of 'n wyfietjie. En die wyfie suig bloed, want sy met eiertjies lê, dis al voeding, val af en lê dan die eiertjies. So een gasheer beteken die larf, die nimf en die volwassenes kom op een dier voor. En watter is hulle? Dis die blou bosluise. Ons het twee types, Asiaties en die Afrika. So daar is die blou bosluise, kort monddele en hulle byt veral vas hierso op die nek, onder die lyf en hier onder die stert en op die pote. Nou ek sal jy sien 1976 en ek wil veral praat oor Boophilus microplus, dis die Asiatiese blou bosluis, wat ook Asiatiese rooi water oordra, veral wat ons na kyk. Dra ook Afrika rooi water oor, en dan die Coloratus, hulle name is nou Rhipicephalus verander, was eers Boophilus. Nou die rooi kolle daar, kan jy sien is waar microplus voorgekom het. En daar is werk gedoen om te kyk na hoe die temperature verander het, en hoe die bosluise verskuif het, hulle voorkoms, en daarie is die Afrika ene, maar hierso is nou waar ons eindelijk rapporte kry van waar hierdie rooi waters voorkom. En microplus, die Asiatiese blou bosluis, is geweldig geskuif. En ons kry in areas waar het die siekte nooit voorgekom het nie nou voorkom. So al wat ek vir boere wil sê is, oppas, acute fractus, neem bloedsmere, daar is 'n enstof beskikbaar, en dan kry ons diminasien en hierdie voorraai wat ons kan gebruik vir rooi water. Nou kyk,
Daar is werk gedoen om te kyk wanneer kom die bosluise vooral voor. So ons sien die pieke van hierdie eengasseer bosluis is hierso van nou af, van die lente, somer en dan neem het weer af. So jou beheer, as jou die beheer reg aan die begin van die seisoen kan doen, kan een mens hierdie piek in die somermaande afplat. Nou, professor Ivan Horak het wiskunde gedoen, bosluiswiskunde. As jy 68 volgesuigde wyfies op 'n dier sien, onthou die lewensiklus 21 dae, dan is daar hier by die 10.000 bosluise op daai dier. Ek gaan hier in detail in nie, julle kan op die skyfies dit gaan sien. So 69, wat jy sien 68, 10.000 bosluise. Belangrike siekteoordraging, die Afrika rooi water word deur die nymfstadium oorgedra en die Asiatiese rooi water deur die larfstadium. En dis dan belangrik dat 'n mens kyk hier na die makrosikliese laktone. As 'n mens dit gaan gebruik om siektes te beheer, hy gaan nie lekker Asiatiese rooi water beheer nie, want as die larfie doodgemaak word, het hy klaar die siekte oorgedra. So kyk daarna, praat met jou veearts. Anaplasmose, die mannetjie bosluis, dra 'n groot rol. Twee gasheer bosluis, en daar is 'n mooi prentjie. Die larf en die nymf op een dier val af en die volwassenes kom op die tweede dier voor. Hoeveel pote het jy? Twee, so dink aan nie, pootbosluise. Die rooi pootbosluis en die bontpootbosluise is twee gasheer bosluise. En hier is belangrik om te weet dat die larf en die nymf kan ook op voëls, knaagdiere en wild voorkom. So ons behandel nie hierdie diere nie, so die kans dat daar weerstand ontwikkel, want weerstand werk so, ons maak al die vatbares dood en dan bly die weerstandige bosluise teen die groepe oor van bosluismiddels. So hier is Rhipicephalus iversi, twee gasheer bosluis, die rooi pootjie. En dan kan ons sien waar kom die rooi poot wat die veeartse rapporteer. En dan kyk ons wat dra die rooi poot oor. Hulle kan galkoors en perre oordra. Dit is nou Tylerihose wat ons noem. Ooskuskoors waarvoor ons baie bang is. Wat nie in ons land voorkom nie, maar dalk in die toekoms met die buffels wat die draer is. Rooi water by beeste, bosluiskoors by mense. En dan lenteverlamming by skape. Nou die bontpoot bosluis ook poot, met ander woorde, twee gasheer bosluise, kyk daai lang monddele. So ons kry baie wonde wat veroorsaak word en hulle dra ook sweetsiekte oor. Kalvers veral, bosluis byt in die stert, dra gifstof oor en dan sweet hulle. Dit lyk of hulle hard word en hulle kan baie siek word. En net om dit ook te sê, baie keer by skape, bosluise met die lang monddele, byt die tussen die pote, en die pote word geaffekteer, seertjies, en die skape en bokke word lam. Bontpoot bosluise, oppas vir hom, ne, dra ook Kongo koors oor. Kyk net hoe wyd kom die bontpoot voor. Daar kan julle gaan kyk, onthou die volwassenes gewoonlik in die somermaande. Ons het hier oor gepraat van die absesse, want hulle het lang monddele en die kieme gaan dan daarin en kan dan absesse kry. So lyk die sweetsiekte, kyk net na daai kalf. So vrotpoetjie en brommers en maaiers, ons kry hierdie spykerwurms wat dan in hierdie wonde ingaan. Drie gasheer bosluise is die bosluise wat oorbly, is die hardwater bosluis en die karoo verlammings bosluis. So, larf op een dier, val af, vervel, nymf op die ander dier, sy bloed val af en die volwassenes op die laaste dier. So, dit is 'n lang lewensiklus. So, daar is die bont bosluis, baie van julle het al gesien, die wyfie word amper so groot, soos die voorkant van my duim. Bontbosluis, onthou dra, hardwater, ons noem dit dan ook die hardwater bosluis.
en sere, en dat kan spene verwoes samen die bondpootboorsluis. So pynlik velskade absesse, en natuurlijk die ander ene is die breinoorboorsluis. Breinoorboorsluis, kyk net hoe lyk daai ore, val af. Ons kry ook gifstowwe wat hulle afskei, en dan wat belangrijk is, is dan ook hulle kan ooskuskoors oordra, en kyk net waar kom hulle voor, ook hier in die bosveldgebiede. Breinoorboorsluis, onthou nou die volwassenes, vooral sien ons hier die breinoorboorsluise in die ore, hierso februari, maart, en lyk baie, baie sleg. So, korridorsiektes, al die goed, met die buffels, ne, ooskuskoors, januari siektes, en ons het gepraat van die ore wat so bloei en kan afval. Karoo verlammingsboorsluis, ons skaapboere, maar kan ook beeste verlam, ne, trigasier, en hulle dra die gifstof oor wat die diere laat verlam. Vooral hier by die besembos, in die klaasneus, en die rooie hase, is tussen gasiere. So ons boere weet hiervan, ons moet boere, ons diere vroegtijdig behandel. Met die eerste koue, ne, daarna kry ons altyd hierdie verlamming. So kyk mooi, gebruik opgietmiddels en dipmiddels. Ons het nou oor die bosluise gepraat. Onthou nou, ons het verskillende groepe en ons moet toets vir weerstand. So organofosfate was die ou, en dan kry ons die piretroïdes, ons kry die amidines, die makrocykliese laktone, en dan kry ons ook hierdie akkarosiet groeireguleerders, en dan kry ons ook hierdie fipronil wat ook gebruik kan word. So praat met jou veeartse en verteenwoordigers, daar kan toetsen gedoen word om te kyk wat er middels werk. En dan kom ons nou by hierdie ander interessante parasiete. Kets, die ou boere sal dit weet, is een luisvlieg. En vooral op skape, ne, wolversteurings, jy verloor geld. So, gaan kyk, sien nie baie van hulle nie, maar waar boere eintlik organisch probeer boer, kom hierdie goed terug. Muskiete natuurlijk, groot probleem, vooral as ons dink aan die slengdalkoors. So, ons kan ook middels gebruik wat teen hierdie insekte werk. So praat met jou veearts, praat met jou verteenwoordigers. En ek is regtig, hierdie slengdalkoors, ek is deur drie uitbreke. Moenie vergeet om jou diere in te ent nie. So, daar is jou skaap luisvlieg, irritatie, en dan miase, wat is dit? Vlee lê eiers in wonde, ne? En dan kry ons hierdie maaiers, en ons kry selfs diere wat kan vrek, as gevolg van hierdie wonde. So, die bosluise met die lang monddele, wie sal hulle nou weer? Kan julle onthou? Is jou hardwaterbosluis en jou bondpootbosluis, wonde, vlee, buitende vlee, die eierkies daar binnen, maaiers, en dan kry dat jou eiers, jou spene tot niet gaan. Die lasvlee, irritatie, ons kry hierdie stalvlee, vooral by melkerije, kry ons groot probleme, diere is heel tyd bezig om energie te verloor, en boere weet self, as hierdie goed jou beet kry, het jy probleme. Kyk nie dat die monddele daar. En dan kry ons hierdie lysvlee, ook hierdie suigende vlee wat op die, ek wil amper sê perrevlee, en goed, die buite is geweldig irriterend, en jy kry ook velskade. Stalvlieg, ek het al paar buite gehad, ek dink julle ook. En dan ons brommer, vooral by die skape, jy kan gaan lees, want ons kry die primêre brommers, dis hierdie klomp, hierdie blauw brommers, wat jy na kan gaan kyk, en dan kry jy jou sekundêre brommers wat later inkom, en ons kry jy die vagversteuring, en die skape stamp hulle voete, en die wol gaan tot niet. En dan kry ons selfs tertiaire brommers, so primêre, sekundêre, tertiaire. Hier is die beestbrommer, so lyk die spyker wormvlieg, wat ons reeds al oor gepraat het, val die wonde aan.
Kijk naar die wond, daar is die eierkies, die geel hier aan die rand van die wond en daar zelfs een meier. Weet ons, ons praat van neuswurm, wat niet een worm is nie, maar is eindelijk een neusvlieglarwe. Hulle vlieg rond die wijfies, hulle het nie monddele nie, hulle hulle hierdie klein larfies hier in die neus van die skaap. En irritatie, en Ivan Orak het proewe gedoen, hulle eet nie so lekker nie. En ons weet die ramme moet kan ruik en die ooie met die lammerkies kan ruik. Uitloopsel by die neus en dis een irritatie vir hulle. En natuurlijk, ek het nou nie een skuifie hiervan nie, is die oogvlee, wat vooral bij blesbokke en bontebokke en ook bij willebeeste die natuurlijke vlieg. En as hulle dan hierdie larvie in die oog van die skaap en die beeste lê, dan kry ons hierdie uitpeel oogsiekte. So praat met jou veearts ook daaroor. Vlooie, het ek al baie by bokke gesien, hulle syp bloed en kyk maar, hulle sit vooral hier om die oë en dis waar diere baie keer gekraal word in die aand. En dan hierdie distributie van die ectoparasiete. Ons kry nog goed soos Demodex, nee, wat ons by honde ook kry, maar ons kan dit ook kry op skape en op bokke. En natuurlijk skaapbrandsiekte, so gaan kyk maar na hierdie skuifie, waar kom hulle voor. Luise, ons kry buitende luise en suigende luise. Buitende luise, syp nie bloed nie, hulle leef hier op die skilverkies en goeder, so julle moet mooi kyk wat er middels is geregistreer vir buitende luise en dan kry ons ook die suigende luise wat bloed syp, so die inspuitbare middels werk so. Wat doen luise? Irriteer, ons kry hulle vooral in die winter voor, wanneer die voeding afneem en dan daar by skape vachtversteurings groot probleem as hulle hierdie luise het en jou wolskeersel gaan tot niet. So kyk bietjie mooi hierna. Daar is die buitende luise. Hulle byt, ne? So hulle bekke is breed. Suigende luise wat bloed met syp is so skerp soos 'n naald. So hulle bekke is skerp. So gaan kyk na hulle. Daar is 'n mooi foto van rooi luise en ons het baie weerstand. So oppas wat jy inkoop. Jy kan groot probleme op. Kyk nie daai beer so krap hy. Luise. So alle vachtversteurings moet aangemeld word door die skaap. Hoekom? Want het kan dalk brandsiekte ook wees. So nou praat ons van die myte. Hierdie myte leef in die vel in en dan produksieverliese, irritatie en jy kan jou hele vacht verloor. Kyk nie daai skape hoe hulle gebyt hier op hulle wil. So die lewensiklus, jy kan een skaap inkoop, hulle bly op die skaap, maar ons kry baie keer bietjie wolletjies op die drade, dan kan hulle so aansteek of op die skeerder se klere of selfs op die bak. Sorg net as jy skape inbring, weer eens verkopersverklaring. Maak seker en dan quarantaine julle nog as julle inbring en dan kan julle dalk spuit met 'n makrosiklitse laktoon en hou hulle net eers een kant. So daar is die lewensiklus, eiertjies, larwes, nous, mannetjie. Daar, hoe kan ons sien dat hulle dit het? Ons doen skraapsels en ons sit dit onder die mikroskoop, dan kan ons hierdie wyfies sien. As jy geleerd is of baie mee werk, dan kan jy selfs hierdie myte sien, skaapbrandsiekte. En onthou, jou vleisskape kan dit ook kry. En kyk net daar op die drade, hoe sit die wolletjies daar. As ek by 'n plaas ry en ek sien dit, dan weet ek, daar is moeilikheid. En dan jukmyte, dis my laaste skuifie. As jy een van hierdie myte in jou skaap het of twee, dit is so 'n hypersensitiviteitsreaksie, hulle begin 'n krap. En kyk net hoe lyk daai vagversteuring. So ons doen 'n skraapsel en ons kan vaststel. So daar is ook goeie middels, soos die inspuitbare middels, die makrosikliese laktone wat kan help. So dit is my story van ectoparasiete. Vind uit watter parasiete is betrokke, wat is die lewensiklus, wanneer kom het voor, wat moet ek sorg as ek skape inkoop, want dit kan jou groot
verliezen, spaar. Denk maar aan rooi water, vooral, soos ons gesê, Aziatische rooi water. En dan hierdie skaapbrandsiekte. En ook dat jy beskadiging kan kry van die vel en jy kry die brommers daarin. Praat met jou veearts. Kyk mooi na julle diere. Geniet jou boerdery. Baie dankie dok. Nou weet ons 'n bietjie meer oor die ektoparasiete. Deur die regte gebruik van die regte produkte kan ons die opbou van weerstand voorkom. Vir enige addisionele inligting rondom hierdie onderwerp, moenie huiwer om my te kontak by wilm.klein@elankoanimalhealth.com.